Latte Skwela. Goeienaand en baie welkom bij nog een aand vol heerlijke Skwela dinge. Wie is jou held? Faf de Klerk, François van Kouk of Rian Kruiwagen? Deesdae is het niet meer nodig om hand om die blaas met jou gunsteling celeb te wees om een video van hom of haar af te kry nie. Iemand kan jou daarmee bederf deur het online te koop op myfanpark.com. Stichters Jean de Villiers en Wouter Lombard is hier om je te vertellen. Baie welkom julle. Dank je, Hannes. Ik weet niet hoekom julle zoiets doen, want julle kan maar eigenlijk net vir Jean gebruik. Nee, ons wil die bezigheid graag groei. So, ons het celebs nodig wat een beetje meer relevant is deesdae. Iemand soos jy, Hannes? Baie dank, baie dank. Ek het gewacht dat jy dit sê. Want ons het ook gewacht dat jy moet opkom. Ek het een volgende vriendin van mij gepraat, en toe sê, Wouter nou niks tegen jou, maar toe sê, hoor, Jean is hier op die bank, toe gaan het groot. Gebeur dit vrouwens nog steeds na alle jaren so? Dit hang nou af of my vrou hierdie episode gaan kyk of nie. Sy gaan omkyk. Nee, ach, kyk, ik denk als je nou een has-been soos ek is, dan elke keer als iemand je nog steeds herkent, dan voel je goed door jezelf. So. Net voor ons gesels oor hoekom jullie is, wat doen jy alles deesdae? Ja, ek is betrokken bij jullie paar dingen. Je weet, meeste van die mensen sal my seker nou maar elke nou en dan op Supersport hoor en sien, waar ik nog een beetje betrokken is met die rugby daar, maar my voltijdse werk is actually bij een maatschappij genaamd Citadel, wat een welvaartbestuurbezigheid is. Zo, jy slim ook nou nog? Ja, ik hanteer ons filantropische afdeling van die bezigheid landwijd. Nou, kom maar, jy doet nog internationale modelwerk ook. Dit het nou eerst gestopt. Dit het eerst gestopt. Een wonderlijke concept. Wouter, waar het jy in die idee gekomen? Jongens, interessant waar saaikie geplant wordt. Ek het my barber, my haarkapper in Kaapstad, het hierdie hero wat sit in Portugal. En toe ek nou Portugal toe reis, toe sê ek my asseblief, gaan soontoe. Kryf my plakkaart, kryf my koffiebeker, maar dis sy hero. En weet jy, stap ek hier die straatjies en hier is hierdie bekende barbierwinkel in Portugal. En gaan toe en ek vraag toe vir die eienaar, skies, kan jy vir my miskien 'n boodskap opneem vir hierdie haarkapper in Kaapstad wat jou so verhelp? Ja. En toen neem hy hierdie video boodskap op en ek dink daar het daai man se lewe onmiddellik verander, dat iemand van sy held vanuit oorsee vir hom hierdie video boodskap stuur. En toe, weet jy, dink mens maar wag 'n bietjie. Dit kan werk hier soms in Suid-Afrika. En hy het nou obviously nie betaal nie, maar die idee om 'n geskenk vir iemand te kan gee wat van die hero is, hoe kan mens dit bewerkstellig en waar kan ons die mense connect makkeliker? Want soos jy weet, is dit baie moeilik om by die supersterre uit te kom. Ja, nie vir al iemand soos Jean, is moeilik om daar by hulle uit te kom. Maar wat is regtig my wonderlike konsep, want mense weet baie keer nie of iemand te gee vir 'n verjaarsdag of 'n herdenking of so iets, maar hoe precies werk dit? Nou kom ons sê nou, ek wil nou van iemand 'n video kry, wat doen die mens? So, jy gaan na myfanpark.com, ons het tans 225 verskillende sterre, of het nou CP-sterre is, rugby-sterre, musikante, en jy kies jou celebrity wie jy wil hê. Elkeen vra hulle eie prys. En dit wissel vir verskeie redes, maar wat ook al dit is, we begin by so R200 'n video. Ok, maar hoeveel mense nou, want kyk, ek sal seker nou R75 kan vra, terwyl iemand anders 1000. Wie bepaal daai prys, Jean? Nee, die noem nou maar die celeb self. So jy, as jy voel, jy kan 'n bietjie waarde toevoeg aan hierdie, dan bepaal jy wat jy wil hê dit uit. En 'n gedeelte van daai geld wat eventueel ook betaal word, gaan na welwillendheid. Ons het die Laureus Sports for Good Foundation op as een van die begunstigdes, en dan ook die Rooikruis Kinderhospitaal. Want baie van die mense gee hulle hele bedrag, baie van die bekende mense, nee? Ja, so ek dink dis, ek hou daarvan dat jy raak sien, dat dit is nie noodwendig ekke wat nou gaan en 'n boodskap van jou vra nie. Dit is meer, Wouter weet, jy is 'n fan van my, so hy koop 'n video van my af vir jou, en hy gee het vir jou as geskenk. So, ons gee miskien nou nie meer blomme en chocolades en wijn nie, maar jy kan nou 'n boodskap van jou, weet, van iemand wat jy na opkyk kry. En ek dink op die einde van die dag is dit ook om positieve invloed in mense se lewens te kan hê. Dit is nogal interessant, ek gesien, daar is niks negatieve goed wat julle, dit moet 'n positieve boodskap wees. Ja, ons praat van boodskappe van hoop, inspirasie, liefde, motivering, en dit is vooral in daai wêreld van mense wat 'n impak wil maak op iemand anders. En weet, as jou held, eerstens, hy praat met jou persoonlik, hy sê jou naam, hy weet iets van jou wat jou iemand nou obviously op die forum ingevul het. Hallo Robbie, dis Ewan net so bietjie so. Christian Kotse van die Touwsrivier. Hi Loopsher, is Faf hier so. Nou wil ek eers my brille opsit, hou aan. Anders kan ek julle nie sien. O, daar's julle! Jou wonderlike man Ami het my gevra om hierdie video vir jou te maak. Baie dankie vir al die ondersteuning. Ek hoor jy is 'n groot aanhanger van die boekklub.
Hy sê hy is verskriklik lief vir jou. Hy kan nie sy lewe sonder jou indink nie. Termer, jou vrou Tisha sê jy gaan vis vang op Valentynsdag, hè? En blykbaar in die mooiste maand Oktober gaan julle klokke lui. Ek hoop die beste dag, die beste party en die beste nuwe jaar. Dan wil ek ook vir jou sê, ek hoop ek sien jou in 'n Springbok trui oor 10 jaar en dat jy daai Springbok speedo met trots sal dra. Dankie vir jou ondersteuning. Ek waardeer dit baie van my en Trompie. My pa is nou so 4-5 jaar terug geleer, as ek nou vir hom 'n video van jou gestuur het, sou hy nou totaal van sy kop afgegaan het. So ek kan dink dat dit vir party mense of grootendeels vir baie mense as hulle so iets kry, is dit regtig 'n groot ding. Ja, die boodskappe moet gegrond wees om 'n positiewe impak te maak op iemand. Sê hulle dan nou okay, dit is wat jy in die boodskap moet sê. Ja, so sal baie keer wees my laaste speel se eerste rugby wedstryd naweek, jy weet, stuur vir hom net 'n boodskap van motivering en sê hom net vasbyt en wat ook al. Jy weet, ons het al 'n paar ongelooflike boodskappe ook gekry. Jy weet die een waar baie keer van die mense ook doen, hulle stuur die reaksie vir boodskappe vir ons terug. So hulle neem actually, jy weet, vir jou af as jy die boodskap kry. En die een oom wat nou net gediagnoseer was met kanker en waar sy kinders vir hom nou 'n boodskap bestel het en toe hy nou besig was om na hierdie boodskap te luister, jy weet, toe hy heeltemal emosioneel geraak het en daai tipe van effek van net, jy weet, bou iemand op, gee vir hom net 'n bietjie inspirasie om weer aan te vat. Yo, mama, yes, mama. No! You got him, son. He's got him in the first place. Oh, this is great. Thank you, mama. This is awesome. What can you do? I have a box for you. Ooh. This is for you, Michelle. For us, I say Wouter and myself, enjoy en Dylan Desfontein as stigter van die besigheid. Dis vir ons lekker om 'n positiewe impak ja in ander mense se lewens te kry. Kry julle vreemde versoeke? Ja. Ja. Die snaakste een wat die afgelope tyd gekry het was op Valentynsdag waar iemand vir my 'n boodskap gestuur het en sê maar jy weet hierdie ou Heinz se vrou is nou al hoe lank getroud? Hulle het 3 of 4 kinders dink ek, maar hy voel hy is so 'n bietjie afgeskeep die afgelope tyd. Ja. En kan ek help om vir sy vrou 'n boodskap te stuur om vir hom nou te help met jy weet om net die vlammetjie te laat brand oor hulle verhouding nie. So en het jy dit gedoen? Ek het dit gedoen. Dit was sê gou vir ons, kom ons sê ons niemand kyk nou vanaand nie. Kom ons sê wat het jy gesê op die video? Okay, hier is die ding wat ons nou opneem. Nee, ek het so 'n bietjie moeite gedoen met die hele ding. Nee, maar hier is dat die video. Sê net presies wat jy gesê het. Dit was nou in Engels, so ek kan dit heeltemal alles sê, maar het ek 'n bietjie agtergrondmusiek gespeel. Wat 'n musiek. Ja. Met die kersse en goed in die agtergrond ook gehad. Ja, so dit was interessant, maar ook partykeer jy kom al so in karakter in. Jy weet, 'n ou soos Casper de Vries wat ook op die plaas. Hy doen so baie moeite en hy is ongelooflik snaaks. So ja. As ons net so 'n paar name kan noem mense wat jy het. Ek weet dis nou Rian, ja. François van Cooke, maar daar's so jy sê 250. Geef ons nog 'n paar. So onder die tienermark Brendan Piper baie populêr. Komedie Casper en Skalk Besuidenhout doen verskriklik goed en baie moeite. Baie van die Springbokke is op of dit nou Eben is of Faf. Weet waar ook al in die wêreld hulle is, dan doen hulle hierdie boodskappe. En dan jou seepiesterre en ja. En daar is van die mense maak nogal baie geld van die bekende mense. Mag ons dit sê van die geld? Hoeveel is daar, kom ons sê wat die meeste al gemaak het? Nee, kyk jy, mens kan die basiese som doen om te sê, weet jy, as jy 30 video's in 'n maand doen en jy vra R500 'n video, R1000 'n video van hulle, dan kan dit 'n stewige ekstra inkomste. Ek is in, dankie. Ons baas daai kontrak. En ook alles wat ons nou mee besig is, ons is obviously jy weet baie trots om Suid-Afrikaans te wees in 'n Suid-Afrikaanse maatskappy, maar ons is ook besig om te groei in die ander dele van die wêreld, besig om in Indië in te gaan, Duitsland, Nigerië, jy weet in 'n klompie ander. So. Ja, want ek hoor in Indië is daar byvoorbeeld ek weet nie of ons dit nou al mag praat nie, maar daar's iets soos 11 van die 15
groot spelers, cricketers wat 'n moontlikheid is wat ook gaan deel word daarvan. Ja, so die implementatie van die platform in India zal gedoen worden met verhoudings wat ons het met iemand in India. En hierdie spesifieke persoon het gekyk, hy was die bestuurder van 11 van die top cricketspelers, baie van die Bollywood sterre ook. En op die einde is dit maar iets wat ons, jy weet, wereldwijd wil groei. So ons is nie die eerste wat dit doen nie. Ek dink dit moet mense ook sê, daar is 'n soortgelyke maatskappy wat dit doen in Amerika. Hulle is meer in Amerika gevestig. Maar ons is 'n trotse Suid-Afrikaanse maatskappy en in Suid-Afrika vat ons enigiemand in die wêreld aan. Dis wonderlik. Ek was baie keer as ek met mense soos julle nou onderhou, dink ek, taxels. Dis eintlik 'n heel maklike ding. Hoekom het ek nie daaraan gedink nie? Ek moet sê elke dag is 'n fees om by die kantoor in te stap en deur die versoeke te gaan en te sien wat inkom van al die bekende talent en persone. En jy maak ander mense se lewe lekkerder en opwindend. Ja. Ag, dit is baie dankie dat julle kom kyk. Dit was heerlik om te gesels en baie sterkte. Ek weet dit gaan goed. Ja, baie dankie. Dankie. Dankie.